Hey, die mense staan onbeskof. Re? Hoekom is Taufik se een nostril groter as die ander een? Halia, hoekom kyk jy my nes? As jy nie waar is, ek kan nie neus hier nie. Jy kyk net diep in my neus. Moenie aan my neus gate kyk nie. Hoekom is Keenan se ore so ver? Ja, sy is onbeskof, los nie my se ore as my by the side. Jy moet ook weer aan te gaan nie. Jy ding wat julle hou van personal raak. Hoekom stink Taufik se mond altyd as hy in die public loop? Hoekom ruik sy my bek? Van hoekom kom sy te na by my? Ek sal jou. Moenie met my nie. Moenie met my nie. Ek blaas jou soos 'n draak weg. Het daar 'n boer deur Keenan se paard gery, want hoekom is daar 'n gat in sy baard? Hoe kan jy iets soos nou aan my man se baard sê? Het sukkel om te groei. As hy nie gebruik baardolie. Hoor hier. Hm? Taufik Jamal vir 10 jaar, maar jy sien niks results nie. Ai. My jam, luister, niks met jou te doen nie. As 'n personal journey. As 'n journey waarop ek is en daar's niks met jou te doen nie. Maar weet jy wat? Nee, hoe kan die persoon dat sê? Moenie vir die Moira in die storie bring nie. Gebruik aan die Moira Keenan se hare vir stawel, want dit lyk so. Het lyk so hard. Nie my man se hare nie. Oh, kyk hare, moenie oor hare praat nie. Ai, hoor wat sê die persoon? Wat? Die mense is aan roer vanaand. Keenan sy het dan baie mooi ekse. Nou kom het nou ek hier sy ex praat. Aan die eerste plek, as ek hier net so mooi sê, sy ex lyk soos 'n rotta, so moenie hier net sy ex aanbring nie. Die een ex het sy hare lyk soos 'n mop. En die ander ex lyk soos 'n kokkerot. En die ander ex, joh, ek gaan nie jou sê, gaan nie. Moenie, ek weet ook julle so personal verrakie. Nee, ek hou nie van die, moenie die live comments lees nie, Keenan. Hoekom lyk Taufik asof hy nie 'n nek het nie? Ah!